Goeiemôre geliefde broers en zusters. Lekker om allemaal hier te hê. Baie welkom by die eredienst. Ons het verlede week baie lekker in die Wildtuin gekamp en ons is dankbaar dat ons verfris en regtig geruster gekom het. Dit het my baie goed gedoen. Dit was so lekker. Julle, ons is bietjie vroeër vanmôre, maar net ons het 'n hele paar afkondigings ter approbasie natuurlik. Dominee Dirk Kotse. Dit is die tweede Sondag wat ons sy naam afkondig. En dan ook ter approbasie ons ouderlinge Piet van der Walt, Hendrik Hatting, Louis Swanepoel, Corneille de Jager en Hannes van Wyk. En dan ter approbasie die Hakens, Mornay Pretorius, Nonnie Pretorius, Tinus Pretorius, Lelani de Jager, Sanet Geer, Johannes van Jaarsveld, Gerard Oosthuizen, Nandus Bingel en Skalk van Wyk. Lekker lang lys, is dit nie wonderlik nie, wat mens onthou, met een vergadering word ons, die mense word biddend sy name geroep, is dit nie fantastisch nie? Ons hoop allemaal aanvaar. 16 September, dis nou volgende saterdag, van 8:00 tot 12:00, kom hier Pieter Leroux van Creation Ministries, hy kom praat met ons oor dinosaurs, het hulle regte geleef, hoe, waar, wanneer, geloof en wetenskap, waar kom die verskillende rasse vandaan, en wel sulke type goeders wat ek dink een mens nie altyd oordink nie, en mens half so onder die mat wil invee. Maar ons weet, God is die skepper van alle dinge, en dat ons die evangelie van Jesus Christus al in die heel eerste vers in die Bybel al kan sien. Goed, en dan 7 Oktober, mobiliseer disipelmakers, Vrydag en Saterdag, 7 Oktober, word aangebied deur Gippie van der Walt, hy was baie jare, vir 10 jaar, 12 jaar predikant, en hy is nou in 'n ander staat van lewe, bestuurder van Topia, Training of Pastors in Africa, julle ken vir Dominee Johannes Oukamp, hy het al hierso gepreek, maar hy kom spesifiek met ons, en ons thema is, mobiliseer disipelmakers binne die kerk, en verder, ons weet mos, ons begin hier in ons eie huis, hier moet ons dinge reg wees, saam staan, saam bid, en dan geluk aan allemaal wat vir jaar hier die eerskomende week, en nuwe intrekkers of besoekers wat by ons wil aansluit, ons het 2 ouderlinge aan diens, Stef Pretorius en Louis Gower, kry julle asseblief hiervoor, as u graag wil kom aansluit by ons gemeente, en dan wil ons so graag so gauw doenlik by u kom huisbesoek doen. Geliefde broers en sisters, kom ons begin en ons staan, ons loof die Here en ons gaan sing Psalm 46. Ons die woordjie toevlug kom ook in ons preek vandag in Psalm 90, maar ek gaan dit nie lees nie. Kom ons staan, kom ons loof die Here, Psalm 46 verse 1, 4 en 6. Yeah.
Baie dankie, dit was ongelooflik mooi. Geliefde broers, sisters, en as hier die besoekers is, en mense wat nog glad nie in ons kerk was nie, hoekom sing ons psalms? Want ons sing die woord van die Here. Kom, ons sit net so, dan sing ons lied 151 verse 1 en 2. Ek gaan dit nie vir ons voorlees nie. Geliefde broers en sisters, ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde geskaap het, en wat trouw bly tot in alle eeuwigheid. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en die Here Jesus Christus, met die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord die Here met die wonderlijke seën wat ons ontvang het, Psalm 105 verse 1, 2 en 5. Ek gaan het nie vir ons voorlees nie, kom ons staan en ons sing hartelijk saam, ons loof die Here.
Geliefde broers en zusters, ons weet dat ons christene, ware christene wereldwijd, al van die derde eeuw af, hier die apostoliese geloofsbelijdenis belei. U weet ook, volgende maand is oktobermaand, wat in die christelike kalender ook bekend staan as reformatie maand. Wat belei ons? Ons als kinders van die Here, kom ons belei saam, dit wat die Heilige Gees krachtig in ons hart levendig maak. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en wat die angste van die hel oorweldig het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Amen. Geliefdes, ons het nou net bely dat ons glo in die vergeving van sondes. Ons is verlos deur die bloed van ons Here Jesus Christus. En daarom lewe ons een lewe van dankbaarheid. Ons moet het so vir ons kinders leer. En ons kinders, julle moet het altyd onthou. Jesus het ons verlos. Daarom wil ons graag die 10 gebooie nakom. Kom ons luister na die wet van die Here soos wat het opgeteken staan in Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hier onder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Heer het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Heer dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heer jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Geliefdes, kom ons sit net so, en ons word klein voor die Here, en ons sing saam Psalm 19 vers 5.
Geliefde broers en zusters, voor ons uit die woord van die Here lees, kom ons, sluit die oë, ons bid saam en ons vra vir leiding van die Heilige Gees. Kom ons raak ook vir oomblik stil in die wonderlike teenwoordigheid van die Here. Ons die Hemelse Vader, Almachtige God, Here, hoe wonderlik is U naam. Hoe wonderlik dat ons U kan roep as ons Vader, wat sy Seun vir ons gestuur het. En omdat Jesus aan die kruis vir ons gesterf het, is dit die Heilige Gees wat in ons harte ontvlam, om nederig by U te kan wees en U te kan aanroep as ons Vader. Hoe wonderlik klink die suigelinge wat U lof besing, soos Psalm 8 het ook leer, dat ons in die kort stilte oomblik ook die natuur gehoor het, en weet, U onderhou dit alles, dat ons U kan ken deur twee middele, die natuur, wat ons die voorreg het om in hierdie laafveld so besonders te kan waardeer, dat die hand oor die hele wereld is, en natuurlijk die skriftuur. Here, help ons waar ons vermoere uit die Bijbel, uit die woord van God gaan lees, vra ons dat U ons harte sal oopmaak, ontvankelijk maak, behoed ons, bewaar ons. Ons denk in ons kinders, wees U met elkeen van hulle, dat hulle ook die waarheid van die woord ter harte sal neem. Laat papa en mama dit verduidelik, dit weer lees, en ook dat ons sal onthou, U is een ewige koning, U is van altyd af daar, U was nog altyd ewig God. Hier is ons, Here, praat U met ons, ons bid en ons pleit en ons vra dit alles uit die woord van God, in die naam van ons Here Jesus Christus, wat al klaar die dood oorwin het. Amen. Goed, geliefdes, ons skrifgedeelte, Psalm 90, baie besonderse psalm, ons focusvers is verse 1, 12 en 17, so ek gaan lees uit die 83 vertaling psalm 90, en dan gaan ek vir ons die tekstverse uit die 2020 vertaling lees, en dit dan nou ook voortaan so doen. Laat ons meer en meer blootstelling kry aan hierdie besonderse vertaling, en ons weet ook, heel wat van ons professore in die theologiese skool was betrokke by hierdie vertaling. Maar kom ons luister na die woord van die Here in die 83 vertaling, Psalm 90, 'n gebed van Moses, die man van God. Here, U was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag. Voordat die berge gebore is, voordat U die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid, is U God. U laat die mense sterwe. U sê net, word weer stof. 1000 jaar is vir U soos gister, as dit verby is, soos een enkele wagbeerd in die nag. U maak einde aan 'n mens, hy gaan die dood slaap in, hy soos gras wat in die môre afgesny word. In die môre is dit nog groen, maar dit word afgesny en teen die aand is dit verlep en dit verdroog. Ons vergaan onder U toren, ons gaan te gronde onder U gramskap. U sien ons oortredingen raak. U bring die sondes wat ons wou wegsteek aan die lig. Onder U toren vlieg ons dae en skiet ons jare verby, soos 'n gedagte. Ons lewe maar 70 jaar of as ons baie sterk is, 80. En die is vol swaarkry en leed. Dis gauw verby, ons vlieg na ons einde toe. Wie ken die krag van die toren beter as die dienaars? Wie ken die gramskap beter? Leer ons ons daar so gebruik, dat ons wysheid bekom. Hoe lang nog, Here, voordat U ons te hulp kom? Ontferm U toch oor ons, skenk ons elke dag U liefde en oorvloed, dat ons ons lewe lang mag juig en bly wees, soveel dae as die waarin U ons verdruk het, soveel jare as die waarin ons gelei het, gee ons soveel jare van blydskap. Laat U werk vir ons duidelik word,
en die grootheid vir ons kinders. Laat ons die goedheid van die Heere ons God belewe. Hou die werk van ons hande in stand. Ja, die werk van ons hande, hou dit in stand. Dan ons focusverse, ons tekstverse uit die 2020 vertaling, vers 1. Maar Heer, U was vir ons een woning van geslag tot geslag. Vers 12, om ons levensdae na waarde te skat, dit moet U ons leer, zodat onze hart vol wijsheid kan verwerf. Vers 17, mag die goedheid van my Heer ons God oor ons wees, en ons handewerk, hou dit voor ons in stand. Ja, ons handewerk, hou dit in stand. Geliefdes, kom ons sing saam Psalm 90, verse 1, 7 en 9, hierdie prachtige psalm van Moses. Liefdes, soos ons kan sien, ons thema vanmôre, God is een toevlug vir ons, sy kinders, van geslag tot geslag. Ons gemeente is getuienis daarvan, hier sit oupas en oumas en kinders en kleinkinders. God is een toevlug vir ons, sy kinders, van geslag tot geslag. Wie van u het een veilige skuilplek ergens? Een plek waar jy kan ontspan, net afpak, sit en jouself wees. Een plekje soos Marlof of die wildtuin waar jy die naweek wegbreek en net heerlik kan ontspan. Nie bekommerd moet wees of hoef te wees oor die sorge wat die wereld op ons skouers gooi nie, laste. So baie van ons gemeentelede weet ons het verlede week
hulle batterijen gelaai met die wildtuinkamp. Wanneer Moses praat, praat hij van zo'n skuilplek in die eerste vers. Aan die andere kant, hoe verschrikkelijk is dit om gespannen te wees of gespannen dier die week te beweeg en zelfs die naweek en die tot rust te komen nie. Werksdruk wat jou gedaan maak, die school wat onnodig baie huiswerk gee en een examen wat tans aan die gang is vir ons matrikulante. In hierdie besonderse psalm van Moses hoor ons ook wysheid in hierdie spanning, dat ons ook wysheid in hierdie moeilike, beproevende spanningsoomblikke sal ontvang. Daarmee dan in diezelfde asem met hierdie wysheid en deernis wat God gee, ervaar ons het thuiste vir ons menswees, ons siel en lichaam. Hoe akelig moet het toch niet wees om gedierig worstelend onrustig te wees nie. Ons het vermoere weer nie hoofpunte nie, so ek gaan maar net aan. In hierdie besonderse psalm van Moses raak hy werkelijk in al die dinge wat ons nou net genoem het. Die einste Moses wat die volk uit Egypte gelei het, waaroor ons nou net gehoor het toe ons die wet gelees het. Ter agtergrond, hierdie is die enigste psalm van Moses. Baie van ons het dalk nie eers geweet, Moses het 'n psalm geskryf nie. Ons hoor van Moses onder leiding van die Heilige Gees en ook met sy gebed, want hierdie is 'n gebed. Ons hoor dat ons Here 'n toevlug vir ons is. Ons Here is 'n tuiste, hy is vir my en jou 'n skuilplek. Van ewigheid af was hy God. En hier word ons geleer van die Here dat hy 'n plek van veiligheid is. Hierdie vertoef is ook 'n woning wat verwys na die tent van ontmoeting of die tempel waar God vertoef. Vertoef kan ook beteken waar God tussen sy mense beweeg of wat God altyd by ons is. Geliefde broers en susters, hierdie psalm begin met hoop van ons ewige God en sy plan met ons. En toch is hierdie aangrypende psalm gepak met die sonde wat vernietig, die toren van die Heilige God. Moses was dan die skrywer van Genesis of die eerste 5 boeke van die Bybel, die Nuwe Testamentiese fariseërs en skrifgeleerdes en Jesus het verwys na die boeke van Moses, die eerste 5 boeke. Moses was dus die skrywer van Genesis en ook die akelige sondeval, die oorsaak daarvan, die mens wat net weer stof kan word. Moses het werkelijk ook eerstaans ervaar hoe vernietigend die sonde kan wees voor sy eie oë, soos wat 'n hele geslag uitgesterf het in die woestyn. Ons kan natuurlijk deur die bril van die Nuwe Testament kyk, waar Jesus telkemale Moses noem in sy predikinge, in sy preke. Ons kan dalk dink aan hoe onnoosel die volk was, as 'n mens het vir kinders vertel, wat gebeur het? As ons vir kinders vertel dat Jesus die see oopgemaak het met die farao en sy manne wat hulle wil doodmaak en hulle daar deur kon loop en toe die Egiptenare wil deurgaan daar waar die see oopgemaak is, het die Here die see toegemaak. Ons kan dink, hoe dom is hierdie ouens dat hulle nie God verheerlik en net aan hom eer gee nie. Kon hulle dan nie sien hoe groot is God nie? Kan ons op 'n afstand dalk terugkyk en ons kop skud en sê, ai, hulle was allemaal 'n slegte lot, nee. Skielik raak dit my en jou ten diepste as Moses ook die sonde beklemtoon vir ons allemaal selfs vandag, ja selfs vanmôre in hierdie kerk. U bring die sondes wat ons wou wegsteek aan die lig, leer vers 7. Ons grootste, diepste geheimnisse kan ons vir jare in 'n dorre, droë woestyn laat ronddwaal sonder die lewende water van Jesus. Ding wat jy wegsteek.
bid daaroor. Bid daaroor, lê dit voor die voeten van ons koning. Hij zal jou las verlig. Hoe akelig is het om in so'n dorre woestijn te wees, as 'n mens 'n geheim in jou hart hou wat jou seer maak, rondtas in een leven van constante onzekerheid en angst oor daardie geheime sonde wat ons pleeg. God ken mij en jou. Hij ken alles van ons, tot in die diepste kamers van ons hart. Ook in het alles en die heel belangrijkste, die troos wat God biedt in sy ewige beloftes. Waar Moses begin met die grootheid van God, en dit is so mooi, wil het weer lees, Here, U was vir ons een toevlug van geslag tot geslag. Van eeuwigheid tot eeuwigheid is U God, die grootheid van God. Elke dag weet ons het sy uitdagings. Moses tref dit in die kol as hy leer in vers 10, ons lewe maar 70 jaar of as ons baie sterk is 80, en die is vol swaar kry en leed. En elkeen van ons kan ure lang klagtes uitruig oor dinge in ons eie lewe wat pla en ons irriteer en kwaad maak. Ach toch, en ook die uitdagings, of eerder laat ons noem wat het is, die chaos in ons eie land. Ons ken die gebrokenheid van hierdie wereld. Inteendeel, ons as kinders van die Here verstaan hoekom is daar chaos en gebrokenheid. Want hier word Moses onder die leiding van die Heilige Gees, beskryf hy in vers 11, U dienaars, wie ken U toren beter as ons? Moses kon werkelijk hiervan getuienis gee. En dit was as gevolg van wantrouwe en ongehoorzaamheid deur die volk, dat hulle 40 jaar in die woestijn moest rondtrek. Inderdaad, 'n hele geslag in die woestijn omgekom, as gevolg van hulle eie sonde en Godse vurige woede. Onthou, God het 'n vurige woede, nou nog, oor enkele enkelinge en 'n volk wat net nie wou luister nie. Hy het hulle sy grootheid gewys, maar hulle wou nie luister nie. Baie interessant, een kommentaar noem, dat daar heel moontlik dus ongeveer 27.000 mense per jaar gesterf het in die woestijn, trek van 40 jaar. Godse toren het hulle ongeloof nie ontsien nie. Moses, ons psalmdichter, kyk terug na die geskiedenis terwyl hy so bid van Godse toren, maar word veel dieper geraak deur God en pleit, help ons om ons daar met wysheid te gebruik. Geliefdes, ons het vandag, gister is verby, môre weet ons bring sy eie moeilikhede, Jesus het dit ook geleer in die bergrede, soek allereerst die koninkryk van God, en die Here sal al hierdie dinge vir julle gee, want môre bring sy eie moeilikhede. Ons het vandag, hoe bring ek en jy vandag deur? Ja, hierdie mooie dag, wat hy vir my en vir jou gegee het. Begin 'n goeie dag. Begin 'n goeie dag, ongeacht die uitdagings, dan nie juist by die Here wat ons herder is nie, en uitdruklik leer, ons sal niks kortkom nie. Ons daar met wysheid gebruik is natuurlik 'n dag saam met ons Skepper. Begin met die wete soos vers 2, ons leer, voordat U die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is U God. Kan ons dit hoegenaamd vir 'n ateïs verklaar, verduidelik? Kan ons dit hoegenaamd vir iemand verklaar wat hoegenaamd nie in God glo nie, en in watter teorie of ideologie ook al? Ja, God is God vanaf ewigheid, nog altyd, hy is oortyd, bo oortyd. Die wysheid in vers 12
wordt ook gebruikt in Spreuke 9 vers 10. Wijsheid begint met die dien van die Heere. Wie die Heilige ken, het werkelijk inzicht. En daarmee brengt God zijn vrede door sy ontferming, soos genoemd wordt in vers 13b. Letterlijk betekent ontferming dat die Heere ons troos. Hij ontferm om oor ons. Want hij het mos sy seun gestuur. Hy sien, die lot gaan allemaal dood, net soos die mense in die volk, in die woestijn. Sy ontferming wat hij oor ons stuur. Soos gehoor, letterlijk beteken ontferming dat die Heere ons troos. Inteendeel weet ons, hij is ons enigste ware troos. Ontferming beteken ook dat hij die pijn van die seer sake in ons leven verlig door die pijn te verminder. Hij heeft medelijden met ons pijn. Klinkt dit bekend? God die Vader, die is sy Seun, met die kracht van die Heilige Geest, heeft medelijden met ons pijn in hierdie gebroken wereld. Dit wordt ons geleerd in Hebreërs 4, vers 15 en 16. Die hoëpriester wat ons het, is niet een wat geen medelije met ons zwakheden kan heen nie. Hy was immers in elke opzicht net zoals ons aan versoeking onderwerp, maar hy het nie gesondig nie. Kom ons gaan dan met vrijmoedigheid naar die genade troon, zodat ons barmhartigheid en genade ontvang, en so ook op die rechte tijd gereed kan worden. Hebreërs 4, 15 en 16. Die 53 vertaling leer in vers 13. Keer terug, Heere, en ontferm u oor u knechten. In ons laatste derde van ons psalm zien ons hoe die Heilige Geest Mozes oplig. Mij één voor jou. Ontferm ons oor u. Skenk ons elke dag uw liefde en oorvloed. Dat ons leven lang mag juig en blij wees. Vers 13. Mozes, heel moontlik al 'n ou man, en het zwaar kry tye goed geken. Woestijn tye. En toch het God om die beloofde land net laat zien. Hij is nie toegelaat om in te gaan nie, as gevolg van sy eie sonde. Inteendeel, as een mens bykie daarover nadink, einste Mozes in sy verheerlikte lichaam was in Israël met die verheerliking op die berg, saam met Jezus en Elia. Hoor net hoe mooi word het beskryf, Lukas 9 vers 29, onthou, Mozes kon nie in die beloofde land ingaan nie, omdat hij hom gewip het en een rots hard geslaan het, en niet naar die Heere geluister het nie. Toe sê die Heere vir hom, jy sal nie in die beloofde land ingaan nie. Nadat hy dood is, Lukas 9 vers 29, en terwijl Jezus bid, het die voorkomst van zijn aangezicht anders geword en zijn kleren skitterend wit. En daar was twee mannen wat in gesprek met hem was. Dat was Mozes en Elia. Hulle het in heerlijkheid verskyn en van zijn uitgang gesprek wat hij in Jeruzalem zou volbring. Die woorde ken ons. Jezus wat gesê het, dit is volbring. Ons psalm sluit af met twee smekingen. Eerstens, vers 16, laat die werk voor ons duidelijk worden en die grootheid voor ons kinders. Ons kan so daaraan dink. Ons voorgeslachte, wat hier die kerk gebouw het ons vooruit gegaan. En toch is ons kinders van ons voorgeslachte, en toch is ons kinders van ons voorgeslachte, vandag in hierdie kerk, hier kan ons sit. Nou die gebouw is nie die kerk nie, dis die mense. Maar ons kan die Heere loof en prys dat hy die middele gee, en dat hy vir ons die verantwoordelikheid gee, die rentmeesterskap gee, en sê, kyk na hierdie huis. Hier is ons nou bezig om te aanbid, om die grootheid van God te besing, die naam van die Heere te loof. Sy woord word hier bedien. Die mooiste contrast sien ons aan die verganklikheid van die mens. Maar God sy woord, sy raadsplan, wat vir ewig vas staan.
ons die kinders van ons vaders, wat ons al vooruit gaan het, kan sê, Heere, ons loof U, dat ons U nog kan aanbid. En dit nog ook in hierdie prachtige, imposante, mooie gebouw van ons. Ons het gisteren een ouderling toerusting sessie gehad, wat ons al op die stoep gesit het. Dit is so besonders. Dit is so groot voorrecht. En laat ons die goedheid van God belewe. Belewe beteken letterlijk die grootheid van God. Die voorbeeld wat ons al voorheen gehoor het, die grootheid van God, is die gevoel wat jy kry langs een bruisende watermassa. Die glans van die hemelruim. Die vrede in gebed. Die vrede wat ons in gebed ervaar as ons weet, die Heere is met ons. Die eerste skreeuwende stemmiekies van ons kinders, wat gebore is en hier gedoop is, om te kan bid, laat U wil geskied, sonder dat ons die uitkomste daarvan weet. Hier die woord belewe beteken ook, dat wyse woorde vir ons een aangename ervaring is. Wyse vertroostende waar woorde op die regte tyd, weet ons toch, is soos manna uit die hemel. Wat ons moet bietjie stil raak en dink en reflekteer en besef, ja, ma of pa was toe al die tyd reg. Die wonderlikheid van die wysheid van God, ons vat saam, en wat vat ons saam vir onsself en Psalm 90 vir die week wat voorlê. Ons is vanmôre geleer dat die Heere vir ons een toevlug is, waar hy tussen sy mense beweeg, waar ons in een plek van veiligheid in sy teenwoordigheid is. Hy is waarlik ons Immanuel. Ja, geliefdes, God is met ons. Ons weet natuurlijk dat ons in een gebroken wereld leef, in tye van ergere en verskriklike beproevinge, maar sy ontferming is altyd by ons, om ons te troos met die groot trooster, want hy het medelye met ons pyn. Daarmee kan ons Godse grootheid belewe en persoonlik ervaar. Ja, waarlik, God is 'n toevlug vir ons, sy kinders, van geslag tot geslag. Amen. Kom ons bid saam. Onze hemelse Vader, almachtige God, hoe wonderlik is U naam oor die hele aarde, dat ons die skoonheid daarvan kan waardeer, dat kinders van die Heere, suigelinge, klein babas, al in die moederskoot U naam kan hoor. Ons bid, Heere, dat ons mamas en papas, sal hulle kinders vashou terwyl hulle nog klein is, sommer vir 'n kort oomblik vir hulle bid, dat hulle die Heere sal ken, dat die persoon wat die Heere vir hulle gee, ook die Heere sal ken, en dat ons hierdie belofte aan kan vashou van geslag tot geslag. Dankie dat ons weet, U is altyd by ons. Ons is nooit alleen nie, ons weet ons gaan deur beproewinge, moeilike tye, maar rig en lei ons, Heere, dat ons weer en meer terugkom na die waarheid van U woord. Ja, U is ewig, U is oor tyd, maar U ken ons, U roep ons op U naam. U het 'n persoonlike verhouding met elkeen van ons. En wanneer ons dit besef, dat ons geliefd is deur Jesus Christus, wil ons hierdie liefde met die wêreld deel, is dit juist so strome lewende water. En dis waarom ons so dankbaar is, dat hierdie gemeentes van ons, die Gereformeerde Kerke, Nelspruit en Barberton, so ryklik geseën word. Bereidwillige mense wat gawes het, soveel mense wat ongeag dat hulle baie besig is en miskien nie kan dien op die kerkraad nie,
wel raak gezien wordt als lichtdraars, ankers in die gemeenschap, daar waar hulle beweeg. Ons denken in die besonder aan dominee Dirk Kotse en Andri en die vier kinders, wat om een kombuistafel zeker sit, of in een sitkamer, en een baie belangrike besluit moet neem. Ons vraag dat jy hulle kalmte sal gee. Ons vraag dat jy kalmte sal gee vir die gereformeerde kerk Alkantrand, maar ook voor ons kerke, en laat ons kan bid, laat jy wil geskied, sonder dat ons weet wat die uitkomste is, en ook ons kan verheug in die wete dat jy die regte persoon sal stuur. Lei ons vandag, ons loof en prys jy vir die goedheid, die almag en genade, en ons vraag dat jy met ons sal wees. Ons sien die jaar weer vinnig uitsnel, maar help ons Here, ons weet dis soos tyd gaan so gauw voorbij. Laat ons elke dag sal begin met u en weet iets van ewigheid af daar, en dat u altyd by ons vertoef, dat u by ons is, ons hand vasthou, en dat niks maar niks ons ooit uit die Vaderhand kan ruk nie. Ons bid en dink ook aan die vervolgde kerk, hulle wat doodgemaak word, ons ouwes van daar, hulle wat nie hier kan wees nie, weens wat een rede ook al, ons vraag dat u ook krag sal gee vir hulle wat net wegbly, dat die Gees van God hulle sal aangryp, en die wonder en die skoonheid sal weer ervaar van die gemeenskap van die heiliges, wat ook wereldwijd in Christus een is. Wees hy met ons, Here. Ons bid het, ons pleit het, ons vraag het alles in die naam van ons koning, ons Here Jesus Christus, wat al reeds die dood oorwin het. Amen. Geliefdes, kom ons staan, ons sing nou die Kloete Omdigting, Psalm 92 verse 4 en 6, ek gaan het nie vir ons voorlees nie. Geliefde broers en susters, ons gee nou geleentheid vir die opneem van die liefdegawes. Geliefde broers en susters, kom ons staan, ons loof die Here, en ons sing saam lied 577 verse 1, 4 en 5. Thank you.
ontvang die belofte van die eeuwige God. Hy wat het alles getuig sê, ja, ek kom gauw. Amen, kom Heere Jezus. Die genade van ons Heere Jezus Christus, met die kracht van die Heilige Geest, sal met ons elkeen wees. Amen. Baie dankie vir 'n besonderse eredienst, geliefdes, mag jy elkeen 'n geseënde week hê. Ek herinner jy ook, daar is aand eredienste 17:30, en om een of ander rede, hierdie jaar is die hoogste getal, omtrent 8 keer gewees 64. Kom ons breek dit vanavond. Jy is allemaal welkom vanavond by die eredienst van die Here. Ons gaan preek oor die kerk van die Here. En hoe wonderlik dit is, dat ons as gemeenskap van heiliges by mekaar kan wees. Geniet die week en die dag en die Sondag en die Wêreldbeker.